Kan jy glo, is al Vrydagoggend. Lekker om vanmôre weer saam met jou 'n oomblik stil te word, God se woord oop te maak en saam te gesels. Vanmôre praat ek met jou oor aanbidding en ek lees vir jou Openbaring 4 vers 11. Omdat U alle dinge geskape het, deur U wil, is alles wat bestaan geskape. Waarom is aanbidding so belangrik? Eerstens, aanbidding is die program in die hemel. As jy vandag die hemel in jou hart wil hê, of die hemel in jou huis, asof jy voel asof jy vasgevang is in 'n helse situasie by die werk of in 'n verskriklike situasie in 'n verhouding, kan jy die hemel daarin bring deur te aanbid. Tweedens, aanbidding is die doel van die skepping. Jy sien, alles bestaan vir een rede, om God te behaag. Daarom, in die mate waarin jy hom behaag, is die mate waarin jy vervulling in die diepste deel van jou siel sal ervaar. Hoe aanbid ons? Die woord self sê vir ons, proskuneo in Grieks beteken om te draai en te soen. Dus, ware aanbidding is enige opregte uitdrukking wat bedoel is vir die Here se plesier. Aanbidding is die program in die hemel, die doel van die skepping op aarde. Mag sy wil in ons lewens geskied, soos dit in die hemel is. Mag ons hom in hierdie dag en hierdie naweek elke oomblik al die aanbidding van ons harte gee, want hy is God. Die Here seën jou. Amen.